afgeskakel op die groot ontbyt. Nou, Oktober maand is borskanker bewustheidsmaand. So ons het nou elke Dinsdag nou bietjie iets anders gaan kyk in die mediese veld. Ons het begin by medisyne regulering en ons het toe gepraat oor borskanker en kanker onkologie. Maar vandag gaan ons 'n bietjie kyk na die siege. So saam met ons in die ateljee Dr. François Esterhuizen, 'n psigiater. Baie welkom. Baie dankie. Nou wil ek sommer dadelik uitvind, hoe lank swat mense om 'n psigiater te wees? Jy doen eers jou 6 jaar medies en dan verdere 4 jaar dan in psigiatrie. Okay, so dis is gelukkig jaar. So 10 na 12 jaar. Sjoe. Dis kommetend. En is daar 'n verskil tussen psigiatrie en sielkunde? Of wat is die verskil, sou ek eerder vra? Ek dink as mens kyk na sielkunde per se, gaan dit baie meer oor terapie. Terwyl jy as 'n psigiater baie na die medisyne kyk en ook na die fisiese aspekte. Byvoorbeeld sekere vorms van iets kan soos depressie lyk en dan is dit eintlik epilepsie. O, natuurlik. Ja, en dan kyk mens ook maar na terapie. En as jy praat van terapie, dis nie noodwendig medies georiënteerd nie. Dit kan nou dalk gesprekke wees en sessies wat jy met 'n persoon emosioneel op 'n plek moet kom voordat die medikasie regtig in plek daar is. Daar sê, net so. Dis vir my wat en ek het eers 10 jaar geswat nie. Gebeur dit dat ek weet sies maar om iemand te diagnoseer as bipolêr. So ja. Vir lank is dit word al vir 'n term en dan ewe skielik dan sê die ouens ook wag ons het dit hier verkeerd gehad met navorsing. Gebeur dit baie of nie? Dat wat jy besef maar bipolêr is meer sien 'n maniese depressie. Ja, kyk, bipolêr en maniese depressie is eintlik maar dieselfde term. Yes. Dit dokters hou mos van baie terme. So, is altyd van maniese depressie gepraat. Nou praat ons meer van bipolêr. En dit kan so wees, mens sien baie keer dat mense behandel word sê maar vir 'n depressie primêr en dat jy eintlik bipolêr. Ek dink die groot verskil tussen twee is depressie is daar wat jy depressief is, gemoed is af, geen konsentrasie nie, lus vir niks nie. Baie erger is toest in Japan verloor het. Ja, een bietjie erger is dit, ja. En bipolêr of manies is die teenoorgestelde pool van depressie. Mm. En daar per se voel jy baie goed. Jy is eufories verby. Vinnige gedagtes, kan nie ophou praat nie. Doen impulsiewe goed. So dis heeltemal 'n ander, heeltemal 'n pool teenoorgestelde van depressie. Mm. En navorsing hou nooit op nie, veral met psigiatrie. Is dit werk dit saam met medisyne en baie op die brein navorsing? Dis maar al twee, ja. Werk maar in kombinasie. En wat is die laaste tyd groot uitvindsels kan mens maar sê? Wat hou gesê het, okay, ons het al die jare gedink ons verstaan die brein so en dis 'n bietjie van 'n twist of is daar nog nie nuwe groot goed nie? Ek dink daar's heeltyd maar beweging. Ja. Dit aanvanklik was daar baie teorieë rondom almal te van serotonien en dopamien, noradrenalien gehoor. Yes. Maar dit gaan nou al na al hoe kleiner veld toe. Mens kyk nou na tweede boodskappers, maar mens kyk nou goed soos BDNF, brain-derived neurotrophic factor wat nogal amper soos kunsmis vir jou brein is wat met medikasie maar ook byvoorbeeld met sekere ander terapie en oefening ook kan verhoog. Okay. So dis nogal dis heeltyd 'n ontwikkelende veld. Mm. As mens net na my gesig kyk, lyk dit of ek 'n pilletjie nodig het. Of miskien moet jy my na die tyd kom sien. Na die tyd kom sien. Ek hou net die gedagte daar, bring dit vir die luisteraars terug. Jy's ingeskakel op Groot FM 90.5 en dis die Groot Ontbyt op kanaal 144 op kyk dit ook. Jy het geluister Casting Crowns Life Song en ons gaan nou ons gas en die luisteraars ook bekendstel, maar kom ons kyk eers hoe lyk dit die verkeer. Vir ons luisteraars, ons het 'n gas in die ateljee, die psigiatrie, want in Oktober is borskanker bewustheidsmaand, maar ons het nou elke Dinsdag op 'n ander mediese veld gefokus en dit is nou Dr. François Esterhuizen en hy is 'n psigiater. So jy kan pille by hom kry, maar hy kan baie goeie behandeling doen wat belangrik is. Nou baie interessant. Ons het vandag in die verlede het die vliegtuig geval by die klomp rugby spelers in die Andes en op die einde van die dag vir ons om te oorleef het hulle toe mekaar geëet. Wat 'n geweldige traumatiese ding is. Hoe hanteer mense as volwassene so iets, maar ek wil dit ook inbring met ons misdaadsyfers, sê net maar mense wat in misdaad. Waarna moet hou uitkyk vir trauma? Ek dink nogal 'n mens moet mooi gaan kyk as mens gaan kyk na hierdie ouens wat geval het daar in die was in die Alpe, as ek reg kan onthou. Yes. Ek dink dis nogal 'n verskriklike ding. Hierdie oomblik vlieg jy nog en volgende oomblik is jy in hierdie groot vrieskas. Jou vriende wat met nog gesels het is almal dood. Klomp van hulle. Weet as jy gelukkig is verloor jy een vinger 'n dag.
weet, aan koue. Wat op een stadium gebeurt met sulke erge trauma, is dat op een stadium oorspoel jou emoties, met andere woorden die hopeloosheid, die, die angstigheid, die depressie, of depressieve symptomen, oorspoel heeltemal jou vermoe om rationeel te wees hieroor, om te kan verstaan wat aangaan. En dan mag mens baie kyk na wat ons praat van posttraumatiese stressversteuring. Met andere woorde, waar jy blootgestel word aan so vreselike groot trauma, en dat jy hoef nie noodwendig primêr deel te wees van die trauma nie. Jy kan dit sien ook soos 'n ongeluk of soos 'n mense wat gekaap word. Dit kan gebeur as iemand naby aan jou in 'n erge ongeluk was, kan jy dit ook ontwikkel. En as jy blootgestel word aan herhaalde vreselike erge stories rondom trauma, in eerste persoon, nou nie oor die nuus nie, kan dit ook gebeur. Mens sien dit baie keer met kinders. Ja. Ons gaan definitief bietjie later by die kinders uitkom, om uit te vind ook wat is 'n storie in die geskiedenis, maar ek dink vooral vir ouers om te sien as jou kind met trauma sukkel, waarna moet 'n ou uitkyk en alles. Maar ek gaan hom net weer in die rede val, want Nadia is reg daar om met bietjie met 'n florist te gesels van Exponent, en dan kom ons terug na ons gas toe en vooral met kindertrauma, en vir jou as luisteraar, wat nou jou hart is, Joe Foster. So van sport weer terug na die mediese veld. As jy dalk nie geweet het nie, die maand van Oktober is borskankerbewustheidsmaand. So deur die loop van Oktober fokus ons op verskillende spesialisgebiede, en saam met ons vandag in die ateljee is 'n ene dokter François Estreisen, en hy's 'n psigiater, as ek dit reg het. Dokter, net as dit kom by kinders, is daar enige spesifieke tekens wat 'n mens gewoonlik kan raak sien wanneer dit kom by enige relevante kwessies as dit kom by die psigia? Ek dink mens moet nogal gaan kyk na jou kinders, kom ons sê jou voorskoolse kinders. Hulle kan baie keer presenteer met erge skeidingsangs, irritasie. Mens kan baie keer fisies sien dat hulle ongelooflik angstig is. Dit kan ook gebeur dat daar aggressie plaasvind. Met ander woorde, as 'n kind sekere mylpaale wat 'n kind al behaal het, kan agteruit gaan. As mens gaan kyk na jou laerskoolkinders, kan jy veral sit met skoolweiering, angs, depressie simptome, geïrriteerde gedrag. 'N kind wat 'n 5-ster kind was, wat ewe skielik nou baie moeilik is by die skool. So ek dink die belangrikste ding is om altyd met goeie kommunikasie met jou kinders te hê. Ek dink dis van die belangrikste goed. Die vrees vir pille drink, of ouers wat 'n vrees het om vir jou kind pille te gee, iets soos Ritalin. Hoekom maar oor dit, of en ook watter ouderdom kan kinders psigiatriese medisyne neem? Kyk, ek dink die belangrike ding is dat 'n mens moet besef dat psigiatriese siektes is maar net soos mediese siektes. As jy suikersiekte het, as jou kind suikersiekte kry, sal jy wel tog medikasie gebruik. As jou kind sê maar 'n erge depressie of weet 'n bipolêr of selfs ADHD het, moet mens kyk of dit vir die kind tot die kind se voordeel sou wees om medikasie te gebruik. En indien dit wel, moet mens dink met die beste belang van die kind. Anders tree op eintlik teen die kinderwet, want elke kind het die reg tot behandeling. Net soos wat mens se reg het tot opvoeding. Maar as ek dan reg om te sê, dis die ouderdom waar jy kan trauma in jou kind sien of weet disfunksies kan sien. Jy gaan nou nie op 'n klein babietjie, jy weet, hy het aksies uit. Is dit baie makliker om dan te sien iets fout met my kind, of is ek verkeerd? Ek dink dit hang af van die ouderdomsgroep. Elke kind presenteer op 'n ander manier rondom weet simptome en tekens rondom 'n depressie of 'n stres. Ja, yes. Is dit moontlik dat 'n mens tydens die behandeling kan begin staak, dat 'n mens dalk die psigiese probleem dalk begin uitskakel of uitfaseer? Dit hang af wat dit is, maar dit is definitief moontlik. Maar dit hang af wat jy behandel. Ja. En nou die groot vraag is, verstaan ons al die brein? Hoe is die navorsing op die brein? Of is dit, ek het al baie keer gehoor, hulle sê, hulle weet hierdie pil werk vir hierdie ding, maar hulle weet nie regtig hoekom nie. Dis hoe kompleks die brein is. Ek dink ons is nog ver van heeltemal verstaan, maar daar's ongelooflike ontploffing in die hoeveelheid kennis en nuwe insigte tot wat ons kom. So ek dink die belangrikste ding as mens praat van psigiatriese siektes is, daar's ongelooflik baie hoop. Nie net hoop nie, daar's ongelooflike verbetering in behandeling. Nou wil ek hoor, 'n wonderpil, nou nie 'n wonderpil nie, maar as psigiater, 'n pil wat of 'n voorskrif wat jy kon sien,
'n ongelooflike impak op 'n sekere psigiatriese siekte het. Miskien moet ek net eers sê dat bestaan nie 'n happy pill nie. Dit is ongelukkig nie. Ja. Geluk in, is iets wat van binne af kom. Mm-hmm. Mens kan met medikasie vir 'n spesifieke toestand jou lewe verbeter. Mm. Ek moet sê met as mens gaan kyk spesifiek na siektes soos ADHD of aandagtekort hiperaktiwiteit. Mm. Dis een van die siekte toestande wat as dit reg gediagnoseer is en behandel word, 'n ongelooflike verandering teweebring. Mm. Nie net in die kind nie, maar in sy hele gesin. Mm. Nee, dit klink maar goed. So waar kan hulle vir dokter kontak? As mense nog kyk het en hulle dink ons het 'n psigiater nodig? E-pos miskien? Julle kan my e-pos by fmester@worldonline.co.za. Mm. Daar het jy nou vir jou e-pos, want dis baie, baie dankie dokter. En ons sal kyk of Hendrie ons hom kan help op 'n punt iewerster, maar hy gaan jou as kyker. Ek weet daarom nie. Ons weet nie. Kyker en luisteraar help, want dit is altyd enige iemand voel beter as jy 'n prys kan wen.